Die Lelyfontein Methodiste Kerk is al oor die 200 jaar oud. Lentjie Jaars het met twee kerkraadslede, Joy Simon en Katie Bekes, oor die nasionale monument gaan korrel. Oor berge en oor dale het ons gekom hier in die hartjie van die Kammiesberg, na hierdie dorpie Lelyfontein. En dis hier waar die oudste Methodiste Kerk in Suider-Afrika is. Mense, hierdie is regtig lewende geskiedenis. Ko, laat ons korrel. Dit is een voorrecht om een lidmaat te wees van die Lelyfontein Methodiste Kerk. Maar voor hoe lang is u nou lidmaat van die kerk? In 1972 was ik verkies tot een sacramentdiaken en daarvan was ik nog nooit nie een lid van die kerk. Nou wat dan die Joyce met hierdie kerkbanken groot geworden? Toen ik mijn verstand kreeg, toen lijkt die kerk net zoals hy vandaag lijkt. Nee? Ja, die banken was hier. Die priekstoel was hier, alles, die orrel, toen ik mijn verstand kreeg, toen is die orrel daar. In 1966 was die kerk kom renoveerd. En toen hulle die kerk, toen die priekstoel waar hy nou staan, het hulle die priekstoel daar gesit. Wat een rol speelt die kerk in die gemeenschap? Die Methodiste kerk was een baie streng kerk. Als jy lidmaat geweest het van die kerk, moest jy die wette en bepalingen van die kerk nauwgezet nakom. Kijk, onze oude mensen was baie streng. Dat ik maar 6 jaar oor die touw getrap het. Dan mag je eindelijk niet kerk toe gekomen. Want jy was een schande voor die kerk. En als jy na jou baba's geboorte moest jy daar in die achterste bank zitten. Die oudtijdse mensen die bank genoemd, die schandebank. Want jy was een schande voor die kerk. Maar die dinge het vandag so verander in die Methodiste Kerk. Dat die swanger meisies word vandag toegelaat om kom nagmaal te vat. En dit was nie in die voortyd was dit nie toegelaat. Dis mos 'n nasionale monument. En maar wat is daar wat ons nie weet van die kerk? Die kerk was regtig 'n gespog kerk. Ons ouers was baie gesteld op die kerk. Ons as kinders was nie toegelaat om voor die kerk voorbij te loop. Want dus die kerk is op heilige grond. Ons mag hier voorbij geloop het nie. En dan moet ek sê, julle doen ons die Barnabas-stap ook. Is ja. nou seker maar vernoem na die eerste prediker wat hier gewees het. Nou vertel my 'n bietjie van die heritage walk. Maar onthou, Barnabas-Shaw het moes nie gestap nie. Want Jacob Links het gestap. Kaptein Wilskitsgoed het gestap. En ek voel, die stap moet eindelijk gesê gewees het, die Jacob Link stap, want hulle het gestap. Of het kon gesê het, die Jantjie Wilskut stap, want Barnabas Shaw het nie nadap opgestap, soos Jantjie Wilskitsgoed gestap het nie. En ons predikers het hier van dan gestap, as hulle moet op kartons gaan preek, het hulle daar gaan stap. As hulle moet nou rivier toe stap, gaan preek, dan hulle daar toe gestap, hulle het nie gerei nie, want hulle het die karre gehad nie. Want die kyk nie vir ons vertel, die verbintenis tussen die kerk en die mensenslachting wat hy klomp jare gelede hier plaasgevind het. En my ouma het my vertel van die oorlog wat plaasgevind het. En toe sy vertel van die mense wat mis in die oorlog geskied was. En daarby het sy toe gesê, die name hang in die kerk. Waarvan sy gesê het, ene naam, Geert Links was haar pa, wat by die Gungnaba Club geskiet was. En die story het altyd vir ons so aangeraak om te dink, oma het gesê, dit is mis haar pa. Toe kom kryk, maar dit is eintlik 'n hartseer story. En om te dink dat ons elke sonna sing soos hierdie, in hierdie kerk. Mense hang hier met name, maar ons het nog nie juist aandag gegee nie, tot nou toe nog. Ek dink dis 'n groot stuk geskiedenis wat hier lê. En is lewende geskiedenis dat daar 'n manier sal kom hoe dat hierdie geskiedenis ordentlik vereer kan word. En ek sê om te dink dat ons al die jare, ek is nou al so oud, dat ons hier in die kerk stap ons met mense geestelik by ons. En as ek net dink, ons ouers, ons voorouers, was baie hartseer. Dis ook 'n pyn wat ek aan dink. Wat in hulle moes so met graf toe gaan, met daardie pyn wat hulle gehad het.